en Skip het op een dag aan die kus van een onherbergzame eiland op die rotse geloop. Een man het vir sy lewe geveg aan een stuk hout vastgehou totdat hy op die eiland uitgespoel is. Terwyl hy op die eiland aankom, was hy vreeslik bly, want hy het gemaak, net om later uit te vind, maar daar is eintlik geen mense op die eiland nie en daar is skaars kos. So het hy dan vuriglik tot God elke dag gebid vir uitkoms. Hy het ook vir hom 'n hut gebou om hom teen die koue van die nag en die hitte van die dag te beskerm. En terwyl dit hy 'n paar dae later terugstap na sy hut toe, sien hy 'n klomp rook. En toe hy daar kom, toe vind hy dat sy hut afgebrand het. Hy was natuurlik woedend en hy was kwaad en hy het God gevloek in die proses. En die volgende dag toe sien hy maar daar's 'n skip aan die kom en hy sien hoe dat die matrose nader kom met hulle roeibootjie en hy stap hulle tegemoet en hy vra vir hulle, hoe het julle geweet? Hoe het julle dit geweet? Hulle sê, ons het die rooksein gesien. Hoe lyk jou omstandighede? Jy sien, God is getrou en God is altyd in omstandighede. Hoe hopeloos is jou omstandighede? Wil jy nie ook God in jou omstandighede sien nie? Dalk is hierdie ongemaklike situasie jou uitkoms.